Maar je moet het van vooraf beginnen. Nee, dat is niet. Nee, dat is goed. Ja, dan zal je mensen ook verstaan. Ik moet gaan kijken naar. Dank je. Dank je dat je die dingen recht doet met recht is. Kom eens lees. Handelinge 1, vers 1 tot 11. Lucas is die een wat handelinge geskryf het, soos hy natuurlijk die evangelie van Lucas geskryf het. Dan sê hy, my eerste boek, Theophilus, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het, van die begin af, tot op die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitverkies het. Na sy dood, het hy hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon, dat hy lewe. In die loop van 40 dae, het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn, en met hulle oor dinge van die koninkryk gepraat. Terwyl hy een keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binnen 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle een keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En die wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan, en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom nou na die hemel toe sien opgaan het. Ons lees tot sover. Een mens moet die boek Handelinge in drie vlakke verstaan en lees. Die boek Handelinge gaan eerste oor die kerk van die eerste christene. Wat gebeur het na die uitstorting van die Heilige Gees. Dis waaroor Handelinge gaan. So as jy Handelinge lees, kan jy dit maar altyd in gedagte hou. Maar jy moet ook Handelinge lees om te verstaan en agter te kom hoe dat Lucas vir ons help om te sien dat Handelinge ook gaan oor die handelinge van die opgestane Christus. Die boek Handelinge gaan nie net oor die christene wat tot bekering gekom het na die uitstorting van die Heilige Gees en gemeentes wat daar gestig is nie. Dit gaan vooral oor Christus, oor die handelinge van Jesus Christus, die Here. Hy is die hoofkarakter van die boek Handelinge. Hy was die hoofkarakter van die handelinge terwyl die eerste christene daar geleef het en die kerk gevorm is. Maar hy is nou nog die Christus van die handelinge van 2021. Dis die tweede vlak. Dit gaan oor Jesus wat in beheer is. Die derde vlak waarmee ons handelinge moet lees, waar elke persoon wat het lees dit behoort te doen, is handelinge wil ons as gelowiges innooi om handelinge ons verhaal te maak. Ons neem deel aan die handelinge van Christus. Ons stel onsself onder die heerskappy van God om deel te wees van sy handelinge op aarde. En dis juist hoe ons behoort te lewe, deur deel te neem aan dit waarmee Christus in die boek Handelinge besig was en waarmee hy vandag nog
in 2021 in die wêreld besig is. Dat ons daarby ingenooi word. Onthou altyd, as jy Handelinge lees, jy het die drie vlakke. Ek het nou saam met julle Handelinge 1 vers 1 tot 11 gelees, en ek leer uit die gedeelte ook, boonbehalwe wat ons laas week gedeel het. Ek leer hierin dat die Heilige Gees ons verskil maak aan die manier waaraan ons deelneem aan Christus se Handelinge in die wêreld waar ons nou is. Die soektog, die soeklig, val vanmôre op die Heilige Gees. Die Heilige Gees is in die kollig, die spotlight, is heeltyd op die Heilige Gees. So wat ek nou met julle wil doen is dat ons eerstens net kyk, wat is dit wat ons as boodskap neem uit die verse? En dan, die tweede ding wat ons moet doen is om daai boodskap toe te pas op die lewe van Petrus. Petrus die apostel. En dan derdens, moet ons daai selfde boodskap toepas op ons eie lewe. So kom ons kyk, dan heel eerste dat ons 'n boodskap neem uit Handelinge 1 vers 1 tot 11. Wat is dit wat ons vandag mee kan werk? Ek dink julle sou agtergekom het in die eerste drie verse praat Lukas eintlik oor wat Jesus op aarde gedoen het. En in net so kort opsomming, skets hy dat jy 'n voelvlug kry oor die hele bediening van Jesus, vandat hy gebore is in Bethlehem, totdat hy op Golgotha aan die kruis gesterf het en in die graf begrawe is. En dan gaan hy ook verder in die gedeelte, dan praat hy oor Jesus wat opgestaan het uit die dood, en dat hy 40 dae daarna nog met die disippels baie gepraat het en vir hulle geleer het vir oulaas voor hy na die hemel toe opgeneem is. Die een ding, ek het dit ook gesê, moet sê die een ding, wat ek as boodskap neem uit die eerste 11 verse, is wat ek in vers 4 hoor, dat Jesus vir die disippels sê, hulle is nie opgewasse om aan sy Handelinge deel te neem. In vers 4 het hy vir hulle gesê, gaan Jerusalem toe, bly in die stad, bly net daar, moet niks doen. Ek weet nie of julle dit gehoor het. En dan kom hy, en dan praat hy daarna met hulle, wat hulle moet doen. Maar kom ons dink gedouwer. As Jesus vir hulle sê, julle is nie opgewasse nie, nou julle gaan nie woorde, julle is nie opgewasse, kry dan nie, maar dis wat het neerkom, bly in die stad, bly, moet niks doen nie. Die disippels, nadat Jesus uit die dood opgestaan het, was verskrik en vreesbevange, en alles behalwe 'n getuienis gewees. Hulle het hulle self weggesluit agter geslote deure uit vrees uit. Hulle het geglo nog steeds, maar dinge was deur mekaar. Thomas, een van hulle, het getwyfel dat Jesus ooit opgestaan het, want hy was nie daar toe Jesus die eerste keer aan die disippels verskyn het nie. En toe sê hy, hy sal dit eers glo as hy sy vinger kan druk in die merke en hy kan weet, hy glo nie hierdie storie nie. So ek kan verstaan dat Jesus sê, wag. Dan kom hy in vers 8 en sê hy, dat hulle die Heilige Gees gaan kry. Wag op die Heilige Gees om te kom. En dan gaan julle krag kry. En julle sal my getuies wees. In Jerusalem, bietjie verder in Judea, bietjie verder in Samaria, die gebied van die vyande, die Jode en die Samaritane het nie met mekaar ooreen gekom nie. Maar julle sal my getuies wees daar waar julle nie ooreen kom nie. Julle sal my getuies wees tot in die uithoeke van die wêreld. Want wanneer die Gees kom, sal julle krag kry en julle sal toegerus word en julle sal bemagtig word en julle sal uit julle geloof kan leef. Julle gaan dit reg kry want die Heilige Gees kan dit moontlik maak dat julle kan besig raak met die Handelinge van God tussen julle vriende en julle bekendes en julle familie, met vreemde mense, met mense met wie jy in hak en nie reg kom nie. Want die Heilige Gees gaan alles verander. Hy maak die verskil. Dit was Jesus se boodskap aan hulle. Hulle is nie opgewas om deel te neem aan die Handelinge nie. Al wat hulle moet doen is wag. Die Heilige Gees
gaan dit kom verander. En dan sal dit verander. Dis die boodskap wat ek vandag met julle wil deel. So as ek daai boodskap met julle wil deel, dan dink ek moet ons dit toepas op Petrus. En ek het op Petrus gekies, omdat Petrus in die eerste gedeelte van die jong gemeente een groot rol speel. Maar voor ons by die rol speel, kom ons ding gaan, Petrus, julle ken ons vir Petrus. Petrus het in Jesus geglo. Daar is geen twyfel daaroor. Toe Jesus met die disippels praat, oor wie die mense sê, is te vraag op jou nie vir die disippels, maar julle, wie sê julle is ek? En waar die praat? Petrus. En Petrus sê, u is die Christus, die Seun van die levende God. En Jesus sê vir hom, dit kom nie van een mens af. Die Vader in die hemel het dit vir jou gegee, om dit te weet, om dit te glo, om dit te sê, dit te bely. Petrus het geglo. Petrus het in geloof gewaag. Jy weet mys, hy het op die water geloop, toe Jesus op die water kom, toe sê, kan ek ook so maak, Here? Ek denk nie, dit is dan so in die Bybel nie, maar dit is wel wat neergekom het. En Petrus het gewaag, het in die einde van Jesus' bediening, toe hy vir hulle begin sê, dit loop nou na die einde se kant toe, en wat wacht, en dat daar vervolging kom, en dat daar swaarkry kom, en dat daar punt gaan kom, dat hulle sy vertrouwelinge, sy disciples uit mekaar gaan spat. Toe sê Petrus, nee, jy het verstand verkeerd, hulle mag daar op die pad vat, maar nie ek, ek sal by u bly. Petrus was by toe Jesus gevangen geneem is, en hy waag in geloof, en hy trek die swaard, en hy kap die oor van Malchus af. Dan dis Petrus, dis is ons om ken. Toch, was Jesus reg, om te sê, julle is nie opgepas nie. Want al hierdie goede het nou al gebeur. Julle moet wacht, vir die Heilige Gees om te kom. Toe Petrus op die water geloop het, het hy ook net geloop, solang dit goed gewerk het, en toe die wind, en hy die wind en die branders achterkom, toe sink hy. En daar het hy so pas gebeloof het, Here, ek sal by hy wees, ure daarna, te verloon hy Jesus. Hy kan nie eers een dienstmeisie, wat vir hom vraag, maar jy gaan en ek saam met hy, hy kan nie eers tegen die dienstmeisie sê, maar ek glo in Jesus nie. En hy verdwyn. Hy hou nie met sy woord. Petrus was ook maar onbekwaam. Was ook maar nie gereed om met die handelinge van Jesus betrokken te raak. In Jerusalem, in Judea, in Samaria en tot by die uithoeke van die wêreld. Die Heilige Gees was nodig. Dit was wat nodig was om te gebeur. Die Heilige Gees het gekom, is uitgestort. 10 dae nadat Jesus na die hemel opgevaar het, Petrus was daar, teenwoordig. En toe die Heilige Gees uitgestort is met alles wat daarmee gepaard gaan, en dit baie deur mekaar was, en die mense onseker is wat gebeur het, en daar opinies gelig is oor wat gebeur het, toe Petrus die hemel opstaan en sê, kom ek vertel. En hy begin met hulle praat. En hy praat wat hy weet van Jesus. En hy vertel vir hulle van Jesus' begin af. En hy lewer 'n preek daar. En aan die einde van die preek kom 3000 mense tot bekering. Want die Heilige Gees maak die verskil. Bemagtig vir Petrus. Ek wil sê, sonder dat hy het agterkom. Maar ek weet nou nie, dat ek dit nie sê. Dit kan jy gelees in Handelinge 2. In Handelinge 3 kan jy gelees, dan lees jy ook van Petrus en Johannes, wat langs die pad te maak kry met die verlamde bedelaar. En Petrus wat vir die bedelaar sê, geld het ek nie, kan ek nie vir jou gee nie, maar wat ek het, sal ek vir jou gee. In die naam van die Here Jesus Christus span op en loop. En die verlamde man word genees en staan op en loop. Want die Heilige Gees maak die verskil. In Handelinge 5, daar rond,
Ek het dit nou nie aangeteken nie. Dis Petrus en Johannes voor die Joodse raad. Dis nou na die bedelaar genees is en hulle net oor Jesus praat en dit raak onrustig in die dorp en daar is onsekerheid. En hulle twee word voor die Joodse raad gedaag en opdrag gegee om te swyg, nie verder met die leer aan te gaan. En Petrus wat nie vir 'n diensmeisie kon sê en wie hy glo nie en by wie hy staan nie, sê vir die Joodse raad, ek kan dit nie doen nie. Ek kan nie stil bly oor wat ek van Jesus Christus weet nie. Die Heilige Gees maak die verskil. Petrus leef sy geloof vreesloos uit. Dis Petrus. Ons moet die boodskap persoonlik neem. Ek en jy, elkeen vir onsself. Want die boek Handelinge nooi vir my en vir jou in om deel te neem aan Christus se handelinge, waarmee Christus besig was in hierdie boek Handelinge, maar ook waarmee hy vandag besig is in 2021. Dieselfde goed wat hy nie besig was toe Lukas daaroor geskryf het. Hoe is dit met jou gestel? Dit kan soms moeilik wees om by Jesus se handelinge betrokke te wees. Soos hy ons uitnooi. Daar kan uitdagings wees. As jy moet getuig in die familiekring, vriendekring, bekende kring by die werk, of dalk 'n bietjie vreemder kring. Ek kan nie nou aan voorbeelde dink nie. By vyandgesinte omgewing, by totaal vreemde mense. En ek en jy hoef nie eers ver te gaan om met totaal vreemde mense te maak te hê nie. Hulle bly twee huise van my. Totaal vreemde mense. Hoe is dit met my en jou gestel? Jesus het beloof dat hy met my en jou sal wees. Wanneer ons hierdie uitdagings moet aanvaar. Dat ons nie alleen sal wees nie. Johannes 16 het ek verlede Sondag aangehaal. Hy het vir hulle gesê hy gaan weg. Maar hy gaan weg om die Heilige Gees te stuur. En die Heilige Gees sal met hulle wees, het ons vanoggend gelees, om vir hulle krag te gee, om hulle te bemagtig. En kom ons op die krag van hulle. Jesus het beloof dat hy met my en jou sal wees. En hy het sy Gees gestuur. En ons weet dit vandag en daarom vier ons Pinkster Sondag dat die Heilige Gees uitgestort is om ons te bemagtig. Sodat ons kan deelneem aan Christus se handelinge van die tyd waarin ons leef. Dat ons kan deelneem aan Christus se handelinge in die tyd waarin ons leef. Hoe is dit met my en jou gestel? Ek weet, uit my uit, weet ek. Ek en jy het nodig. Die Heilige Gees. Maar ek bedoel nie daarmee 'n magiese gebeure nie. Dat ek en jy ingestel moet wees om te wag vir 'n misterieuse wyse waarop die Heilige Gees my gaan aanraak en my gaan bemagtig en bekragtig nie. Want as jy in Jesus glo, is dit klaar met jou gedoen. Dan het die Heilige Gees alreeds goddelik by jou betrokke gekom. En as jy kan sê, soos Petrus gesê het, U is Christus, die Seun van die lewende God, dan is dit nie 'n mens wat maak dat jy dit kan sê nie. Dan kom dit goddelik gegee.
Omdat ek en jy nie hoef te wag en te soek vir die Heilige Gees nie, maar dat ons kan uitreik na die Heilige Gees. Vir my en jou is dit vandag belangrik, dat ons sal onthou dat die Heilige Gees die derde persoon van die Goddelike Drie-eenheid is. En ek herinner jou daaraan, dat jy kan onthou, hy is een persoon, want met die persoon kan een mens een verhouding hê. Ek en jy moet bewus wees van die Heilige Gees. Ons moet ingestel wees op die Heilige Gees en in een verhouding met hom intree. Jy moet met die Heilige Gees praat. Dit is so makkelijk in gebed, dan praat ons met die Vader en ons praat met Here Jesus. Maar betekent ignoreer ons die Heilige Gees vrij. Maar hy is goddelik, drie-eenheid, goddelike drie-eenheid, persoon. Praat met hom, verklaar jou liefde aan hom. Vra vir hom, verryk my, troos my, werk ons gesing vanoggend alles. Help my Here as ek stilte tyd hou, dat het meer betekenisvol kan wees. Help my Here, want ek moet getuig. En ek onthou die omstandighede van die familie, of die vriende, of die weierkring van nou die dag. Help my, ek moet getuig en ek kry dit nie recht nie, ek wil het recht kry. O Heilige Geest, bemagtig my om dit te kan doen. Vra vir hom precies wat het is, wat jy weet jy nodig het, om deel te kan neem aan die handelinge van Jesus van 2021. Die Heilige Geest is uitgestoord, dat ek en jy dit kan doen. Julle ken nie vir Abraham nie. Abraham het vir my vertel, hy het op een stadium dit begin verstaan. En toe hy dit vir my sê, toe sê hy vir my, hy het dit nou dagelikse gebed gemaakt, om elke dag vir die Heilige Geest te vra vir een geleentheid en daai dag om te kan getuig. En toe hy dit vir my vertel, was het al een paar jaar aan die gang. En sy getuienis is, dat hy nog nie een dag voorbij gegaan, wat hy nie daai geleentheid gekry het. Toe hy dit vir my sê, dit ding, wow. En toe hy vir my begin vertel, en sê wat hy bedoel, toe kom ek achter, dis nie die wow wat ek moet dink, die Heere gaan my nou hier in bosse instuur, en die daar instuur, en die vreemdes instuur nie. Maar in my dagse lewe, my Braan sy getuienis was, met groot oortuiging, hy kry elke dag een kans. Elke dag een kans om vir die Heere te getuig. Ek en jy het nodig om in 'n verhouding met die Heere in te tree. Met die Heilige Gees, kom ek wees specifiek. Ons het gesing, O Gees van God, lei my in die waarheid. Leer my van U Seun. Kom na my toe met krag, kom troos my, kom ondersteun my, kom heilig my, kom seën my. Dis wat ons moet doen. Dat ons vir die Heilige Gees vra, as ek die nagmaal gebruik, en die waarheid van die Bybel sê vir my, dat wanneer ek die brood en die wijn as een gedagtenismaaltijd gebruik, dan gaan U, o Heilige Gees, dit help, dit gee om my te help, om seker te wees van my verlossing, en oortuig te wees van my verlossing, versterk te word in my geloof. O Heilige Gees, gee dit nou, as ek die nagmaal gebruik. Praat met hom, Here, lê die woorde in my mond, dat ek weet wat om te sê. Een keer, ek was jong toe, ek geloof die Here berei my ou so pad voor. En dit het toe gebeur dat ek te doen gehad het in my Bybelstudie met, dat Jesus sê, die Gees sal woorde in jou mond sit om te kan praat. Hy het mis die disipels so reg gemaak om uit te gaan en te gaan werk met die belofte. Hulle sal die woorde sal kom. En toe word ek uitgeroep na iets wat ek weet, ek het nou die woorde nodig, want ek kan glad nie dink hoe dit nou gaan werk.
En ek het maar gewoon gebid, gelovig, en ek wonderwerk, dat goed by my mond uitkom, dat ek nog ons basis hoor. Ek en jy het die Heilige Gees nodig, om ons te omvorm, zodat ons kan deel wees van Christus' handelinge vandag. En die ding van die Heilige Gees is, hy is nader aan jou, as wat jou vel aan jou is. Paulus het so gewoord, hy woon binne in jou, en maak van jou lichaam sy tempel, en hy is daar binne. Moet nie net Pinkster vier, moet nie net kennis neem daarvan, om ons begin soek, en sê, Here, ek wil dit hê. Praat met hom. Soek een verhouding met hom. Dit maak die verskil. Kom ons bid saam. En onze Vader, om oor Petrus te praat en te wys op die manier waarop hy geleef het om so oortuig te wees van dinge en gewoon vinnig te praat, plaas ons maar in het baie van dieselfde posisie, Here, dat ons maar onbekwaam is en voel en baie keer optree. Maar soos U, o Heilige Gees, vir Petrus met krag toegerus het en oortuiging gevul het, wil ons hê dat U vir ons aanraak en soortgelyk bemagtig, sodat ons kan besig raak, betrokke wees by die handelinge, by U handelinge, Jesus Christus. In die tyd waarin ons leef. Ons moet verskil maak, Here, by ons werk, in ons gesinne, in ons families, in ons klein groep, onder jong mense, kinders. Ons moet verskil maak op die kerkraad, in die Bybelstudie, op die preekstoel waar ek staan, in die kerkkantoor, wanneer ons 'n funksie reël. Ons wil een verskil maak. So een verskil dat die wêreld vir U kan raak sien. En na U kan verlang. Bemagtig ons asseblief, o Heilige Gees. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Baie dankie vir die opriepunt. Kan ons dan die groet ek dan almal wat ingeskakel het op die boodskap. My gebed is dat die Here vir julle ryklik seën. Loop 'n wonderlike pad saam met die Gees van God.